Net na 8 en jy saam met ons by Nuusdag om 8. Welkom. Ons bring vir jou die belangrikste nuus en sportgebeure, asook boeiende gesprekke later in Nuusdag perspektief. Vandag is daar interessante sportverwikkelinge, veral in die Caster Semenya saak. As so klaar die grootste nuusgebeure van die dag opgesom het, is ek terug met die sportnuus. En in klets kyk ons na verwikkelinge by die Zondo-kommissie. Ons praat ook oor die storie van Patrice Motsepe en die Eskom debakel en nog vele meer. 10 jaar nadat beweringe van omkopery kop uitgesteek het by Bosasa, maak die maatskappy toe. African Global Operations het sy aansoek vir vrywillige likwidasie by die Hooggeregshof ingedien. Dit volg nadat FNB en Absa aangekondig het, hulle sluit die maatskappy se bankrekening. In 2009 het 'n verslag van die spesiale ondersoekeenheid onthul dat Bosasa glo die kommissaris van korrektiewe dienste, Linda Mti, omgekoop het om spysenering en veiligheidskontrakte te bekom. Daar het egter nie veel van die beweringe gekom nie. 10 jaar later het die maatskappy 'n ander naam en is weer in die nuus, nadat Bosasa se voormalige bedryfshoof, Angelo Agrizzi, voor die kommissie van ondersoek na staatskaping getuig het dat die spesiale ondersoekeenheid in die kol was. Vandag het die maatskappy sy versoek om vrywillige likwidasie ingedien, nadat 2 banke aangedui het die maatskappy se bankrekeninge word gesluit. Verskeie regeringsdepartemente is nou onseker oor die toekoms wat kontrakte met Bosasa betref. Die departement van korrektiewe dienste stel 'n spesiale taakspan saam om die nadraai van die likwidasie te hanteer. Hoewel dit 46.000 gevangenes by 7 fasiliteite raak, is dit nie die enigste departement wat nou kopkrap nie. I have asked the Ethics Council to review any business that the provincial government has ever done with Bosasa. Die polisie en die polisievakbond Popcrew verwelkom die sluiting van Bosasa se bankrekeninge. The disintegration of facilities is one of the issues that has actually happened because I think even when you look at the services they provided, there's nothing substantial to actually show that there was work done. African Global Operations se woordvoerder, Papa Leshabane, wil nie kommentaar lewer oor die impak van die maatskappy se ondergang nie. Die voormalige minister van finansies, Pravin Gordhan, het die destydse president Jacob Zuma gewaarsku teen die kernkrag-ooreenkoms. So het die kommissie van ondersoek na staatskaping vandag gehoor. Die voormalige direkteur-generaal van die tesourie, Lungisa Fuzile, het vandag voor die kommissie getuig. Hy sê Gordhan wou die korrekte prosedure volg. Fuzile se getuienis het meestal gefokus op waarop die tesourie en Zuma nie langs dieselfde vuur gesit het nie. Volgens hom het die tesourie bevind dat die kernooreenkoms nie finansiëel volhoubaar sou wees nie. Na verwagting sou dit sowat 95% van die bruto binnelandse produk verg om die skuld teen 2040 af te betaal. We, the people in the Treasury, the Minister of Finance, were just doing their job. We're asking the tough questions about these kinds of things. People would get frustrated because they wanted to see them to the end. In other words, the commitments being made, and we felt that such significant commitments required very thorough due diligence, evaluation of their affordability, not only in the immediate term but in the longer term, detailed assessments of their impact on the fiscus in terms of affordability again, but also just the impact on the entire economy and different constituencies in that economy. Die Rosedale kliniek, wat 5 munisipale wyke moet bedien, is al reeds vir 'n week gesluit weens personeel-tekorte. Die impak word vererger nadat die Helenvale kliniek ook gesluit is weens veiligheids-redes vir pasiënte en personeel in die bende getuisterde woonbuurt. Die arm wat in 3 plekke gebreek is, mevrou nie. En nou hulle sê vir my, hulle ken my nie lei nou nie. Gesondheidsdienste is verlede Dinsdag tot stilstand gedwing. Inwoners is keelvol en eis dat die regering aandag aan hul geriewe moet gee. Bejaardes en siekes moet dikwels sonder behandeling huis toe gaan, selfs nadat hulle vir ure lank gewag het. Ons vra asseblief van meer nurse om te assist by die kliniek om te help. Van is baie mense wat siek raak, wat hulle treatment kry nie. Dis baie ou mense, dat die by die hek van nie kom staan nie so.
Ou mense wat die kan loop nie. Dat ek nou as gebreklik is. Ek is moe vir die nonsens. Hier's mense wat 'n cap hier, dan moet hulle by die cap, as hulle by die kliniek kom, dan is dit hier is hy 'n dokter nie. Hulle daai R50 gebetaal. Hulle kan nie vir die cab drywers sê hulle gaan nie hy geld betaal nie. I'm wondering what kind of superior do we have when we are having this situation. On my arrival here, I saw a lot of people, some were crying because of poor attendance that takes place here. Kan die departement dan nie aandag gee aan die kliniek nie. Ek glo stellig, daar is oplossings, maar die mense wat moet kom met die oplossing, moet kom en baie spoedig kom, sodat ons mense wat siek is, gehelp kan word. 'n Gemeenskapsvergadering sal binnekort gereël word. Ek het vanoggend met die MEC kontak gemaak. Sy het vir my gesê dat sy gaan nou help om hierdie vergadering opgestel te kry, sodat al die stakeholders rondom 'n tafel kan sit en dat ons hierdie probleme wat nou al vir baie jare aankom, eens en vir altyd kan bespreek en oplossings kan vind vir dit. Die Hellenville Kliniek in Port Elizabeth is 'n klipgooi van die hekke van die Galvindale polisiekantoor en is sedert verlede jaar gesluit. Ons het nou weer 'n vergadering gehou 'n paar weke terug met hulle, met die kliniekkomitee, departement, maar daar is nog niks op die oomblik. Ons wag maar vir terugvoering, maar die gevoel is dat die kliniek moet oopgaan. En van die mense word vir ons gerief wat die kliniek wat toe is. Volgens die provinsiale gesondheidsdepartement is daar gesprekke tussen die departement, raadslid en die Rosedale gemeenskap. Die departement sê ontwrigting van gesondheidsorgdienste deur die gemeenskap is onaanvaarbaar, omdat dit inbraak maak op die reg van toegang tot gesondheidsorg. Die departement het inwoners van Hellenville na 'n nabygeleë kliniek vir behandeling verwys totdat die probleme opgelos is. Rosalind Klaasen vir Nuusdag in Uitenhaag. Die sogenaamde spiermoordenaar Jason Rhodes se ma het hom vandag in die hof as saggeaard en nie gewelddadig of aggressief nie beskryf. Brenda Rhodes het ter strafversagting getuig in die Wes-Kaapse Hooggeregshof. Die eiendomsmagnaat is in November verlede jaar skuldig bevind aan die moord op sy vrou Susan op die Spierlandgoed in 2016. Rhodes het met die moordtoneel gepeter om dit te laat lyk asof sy vrou haar eie lewe geneem het. Die staat sal later die week getuies roep ter strafverswaring. Brenda Rhodes het die hof gesmeek om ter wille van haar kleindogters haar seun genadig te wees wanneer hy gevonnis word. I've seen no physical act of aggression from Jason at all. I've never had any complaints. If it's happened, I am totally unaware of it, and I don't think it has, because he doesn't like aggression as such. He hates the display of violence. He's a gentle person. Ouers en onderwysers in Kaapstad is bang dat daar 'n herhaling van die hoërskool Driehoek tragedie gaan wees. Daar word nou vir leerders van die Pine Dean Laerskool onder bome klas gegee omdat die skoolgebou glo onveilig is. Personeel van die skool beweer hulle kry nie reaksie uit die Wes-Kaapse Departement van Onderwys nie. Ongeveer die helfte van Pine Dean Laerskool se leerders gaan onder die bome skool omdat hulle bang is dat die skoolgebou op hulle in mekaar gaan sak. Van die veiligheidsreëlings is glo los. Die mure is na mif en die gebou is glo vol asbes. We have a building here at our school which is more than 50 years old. The building is falling apart. There's cracks. That is right through the thing. See, so the same thing like Driehoek, it's going to happen here. Leerders moet giere weer, bende geweld en geraas trotseer om deur lesse te kom. En die ouers is woedend. Die Wes-Kaapse Onderwysdepartement ontken dat die gebou 'n gevaar inhou, maar erken dat asbes 'n probleem is wat oor die volgende 10 jaar getakel sal word. Die gemeenskap wil sien dat die minister van basiese onderwys, Angie Motshega, ingryp. Die Johannesburg Padagentskap is besig om te werkskaf in een van die stad se besigste roetes. Die M2 tussen die Crown Wisselaar en Maritzburgstraat word opgekikker. Dit sal maande vat om die projek te voltooi en verkeersknope word verwag. Dit is veel meer as 'n estetiese verbetering. Die integriteit van die beton het verswak.
Die lewens van meer as 12.000 motoriste is in gevaar indien die M2 Wesbrug nie opgeknap word nie. Die Metroraad hoop om 'n situasie soos in 2015 toe 2 mense dood en talle beseer is toe 'n voetgangerbrug in Sandton in mekaar gesak het, te vermy. Van die 900 brûe in die Goudstad voldoen slegs 6% aan veiligheidsstandaarde. 7 parlementslede het vanoggend uit die Britse Arbeidersparty bedank. Die lede is ongelukkig oor die partyleier Jeremy Corbyn se hantering van Brexit, as ook wat hulle noem toenemende antisemitisme in die party. Die parlementslede Luciana Burger, Chris Leslie, Angela Smith, Gavin Suka, Shuka Umana, Mike Gapes en Anne Coffey sal steeds as lede van die huis dien. This morning, we have all now resigned from the Labour Party. This has been a very difficult, painful, but necessary decision. From today, we will all sit in Parliament as a new independent group of MPs. Daar is 39 dae oor voor Brittanje se lidmaatskap van die Europese Unie beëindig word. En die politieke landskap in Brittanje is eg gefragmenteer. Nuwe koalisies is besig om te vorm oor tradisionele linkse en regse groeperings. Die klagtes oor antisemitisme spruit uit ongelukkigheid oor Corbyn se steun aan die Palestynse gebiede. Corbyn ontken die beskuldigings. Na verwagting kan nog bedankings volg. We've all been Labour members of Parliament for very many years, in my case more than 3 decades. But the Labour Party we joined, that we campaigned for and believed in, is no longer today's Labour Party. We did everything we could to save it, but it has now been hijacked by the machine politics of the hard left. Corbyn het in 'n tweet sy ontevredenheid met die bedankings uitgespreek. Tyd vir sosiale media. Daar was baie gesprekke wat die Twitteraad hier op hol gejaag het vandag. Kom ons kyk daarna. Die stigter en voorsitter van African Rainbow Energy and Power, Patrice Motsepe, ontken beweringe dat hy sou voordeel trek uit Eskom se ontbondeling. Sommige mense, soos ene Mashudu, sê dit sou nuus gewees het as hy wel by die perskonferensie die beweringe erken het. Ander het weer gevoel dat Motsepe toegelaat moet word om voort te gaan met sy lewe omdat hy sy geld self verdien het. En die voormalige direkteur-generaal van die Nasionale Tesourie, Lungisa Fazile, het vandag voor die Zondo-kommissie getuig. Sommige mense op Twitter sê hulle weet nie meer wie om te glo nie. Solomsi sê wel dat hy Fazile se verklaring verwelkom het omdat dit humoristies was. En laastens, die DA se nuwe advertensiebord is vandag enkele ure nadat opgerig is afgebrand. Glad nie 'n vervelige dag aan lei nie.